Goed, goedemiddag, graad 12 en welkom bij vandaagse les. Goed, vandaag gaan ons bykie praat oor konnotasie en denotasie, wat het is en hoe moet ons dit toepas. Goed, denotasie en konnotasie. Wat is denotasie? Goed, denotasie is die letterlijke betekenis van een woord. Nou, as ek sê iets een letterlijke betekenis, dan as ek vir jou sê, bijvoorbeeld hart, my hart, dan gaan ek sê, die patiëntse hart word geopereer vandag. So dan beteken het sy fysische hart, sy orgaan, die hart, word geopereer. So hulle gaan om oopsny en hulle gaan aan sy hart werk. Goed, dit is die notasie, so dit is letterlik iets wat ons doen of waarvan ons praat, letterlik. Goed, as ons hier kyk, die swart kat drink melk. So die swart kat, die kat, dis 'n troeteldier, dis letterlik 'n kat, so 'n kat wat 'n troeteldier is, 'n cat. Of as ek vir jou sê, ek eet 'n wit broodjie. Dit beteken, dit is 'n wit brood. 'N broodjie wat van wit meel gemaak is, 'n regte broodjie. Goed. Of as ek vir jou sê, ek het my arm gebreek, dan arm, dit is my arm. So dan is dit letterlik jou arm, 'n deel van jou lyf, jou arm. As ons kyk na konnotasie, konnotasie is wat? As denotasie letterlik is, is konnotasie figuurlik. So die konnotasie van die woord het 'n emosionele waarde, wat die hoorder emosioneel laat reageer. So dit dui op 'n figuurlike betekenis. So konnotasie, jy maak 'n konnotasie met iets, so dis emosioneel, dis emosies. En dit is figuurlik, denotasie letterlik. Goed, die meisie is 'n kat. Dit beteken sy is nie regtig 'n kat wat rondloop en meau nie. Sy beledig ander mense. Goed, so wanneer gaan ons dit baie gebruik? As ons kom by vergelykings, metafore, personifikasie, idiome. Dit gaan alles figuurlik wees, so dan is dit konnotasie. So jy maak 'n konnotasie met iets. Goed. Of die arme man het vreeslik slegte ervarings gehad. Arm, jy kry hom jammer. Goed, die arme man. Goed, dan is dit 'n figuurlike betekenis, die arme man. Goed, so dit het niks met sy arm te doen nie, niks met sy liggaamsdeel, sy arm te doen nie. Die arme man, the poor man. Of ons kan sê, die kind is die juffrou se wit broodjie. Hy kan niks verkeerd doen nie. So, as jy iemand voortrek, as jy iemand se favorite is, dan is jy sy wit broodjie. Goed, so jy is nie 'n regte wit broodjie nie. Jy is nie 'n wit brood wat mens kan eet nie. As mens sê, die kind is die juffrou se wit broodjie, is dit hy is haar gunsteling, hy kan niks verkeerd doen nie, hy doen alles reg. Goed, as ons nou kyk, ons maak 'n sin met die volgende woorde. Ons gaan dit gebruik denotatief en konnotatief in twee aparte sinne. So jy gebruik dieselfde woord, maar jy maak twee verskillende sinne, een figuurlik en een letterlik. Goed, as ons kyk na arm, so, hoe gaan ons dit letterlik maak? Ek het my arm gebreek toe ek van die swaai afval. So arm, ek het my arm gebreek toe ek van die swaai afval. Dit is letterlik, denotatief. Konnotatief, die arme man is baie hartseer nadat sy hond dood is. Die arme man. Goed, dan is dit konnotatief of figuurlik. Groen. Ek verf die muur groen. Ek verf die muur groen.
dan is dit letterlijk, ek verf hom groen. Dit is denotatief. Dat is een konotatief figuurlijk. Hij is groen van jaloesie. Wat betekent dit? Hij is baie jaloers. Hij is niet rechtig een groen kleur nie. Ons sê hy is groen van jaloesie. Dit betekent hij is baie jaloers. Vet. As ek vir jou sê, daar is een lekker stukkie vet aan die vleis. Goed, daar is fisies letterlijk een stuk vet aan die, jy kan dit sien. Goed, as ons sê, figuurlik of konotatief, gaan mens dan sê, ek sê die vet wees, hoe kom ons nou nie daar mag ingaan nie, die vet weet, dan betekent dit, niemand weet nie, so dit gaan nie wees die stukkie vet wat jy gaan eet het weet nie, die vet weet betekent, nee, niemand weet hoe kom nie, die vet weet. Lui. Goed, as jy lui is, wat gaan ek vir jou sê? As ek vir jou sê, hy is so lui soos die houtjie van die galg. Hy is so lui soos die houtjie van die galg. Dit is 'n emosie, so hy is lui, hy sê lus nie, so dit gaan konotatief wees, figuurlik. Hy is so lui soos die houtjie van die galg. So hy is nie die houtjie van die galg nie, hy is so lui soos die houtjie van die galg. Dis vergelyking, so dit is konotatief. Goed, ons gaan nie allemaal doen nie, ek wil net vir jou voorbeelde gee van hoe dit moet lyk. Kom ons kyk na bitter. As ek vir jou sê bitter, ons maak eers 'n sin met bitter as ons kyk na die letterlike betekenis, so die konotatiewe betekenis, dan gaan ons sê die pomelo is bitter. Die pomelo is bitter, so hy smaak bitter. Jy proe hom, hy is bitter. Goed, as ons figuurlik gaan sê, dan gaan ons sê, hy tot die bitter einde aangehou. Hy tot die bitter einde aangehou. Dit is figuurlik. Goed, net as ons blind vat, ons net nog 'n voorbeeld hier doen, blind, jy sê die man is blind, dan beteken dit, hy kan letterlik nie sien nie, dis denotatief. Hy kan nie sien nie, hy is blind. As jy sê, my pa is blind van woede, dan beteken dat hy is nie regtig blind nie, hy is skrikkelijk kwaad, so dit is iets wat ons sê as iemand kwaad is, hy is blind van woede, dan is dit figuurlik, so hy is nie regtig blind nie. Goed. Hier is nog 'n paar woorde wat ons kan gebruik om letterlik of figuurlik iets aan te dui. Kom ons kyk byvoorbeeld na lekker. Lekker kan wees, die seun eet 'n lekker na ete. So dit is 'n lekker, dis letterlik, denotatief. As ek vir jou sê, figuurlik, dan gaan ek vir jou sê, dis lekker hier by ouma. Dis lekker hier by ouma. So dit is nie een sweet nie, dis nie, dit is lekker, is emosie, dis een gevoel wat jy het. Dis lekker hier by ouma. Dan is dit konotatief, figuurlik. Goed, as ons kyk, goed,
As ek vir jou sê letterlik, dan gaan ek vir jou sê, hier's baie goed wat rond lê op die vloer. Ruim op jou kamer, hier's baie goed wat rond lê. Dit is letterlik, so dit is denotatief. Figuurlik, hy doen goed op skool. Hy doen goed op skool. So, dit is 'n emosionele beskrywing. So, hy doen goed op skool. Dit is figuurlik. Dan goed kook. Maak kook eiers vir middagete. Dan is dit kook. Sy kook is letterlik, dis denotatief. As ek vir jou sê, my bloed kook, dit beteken ek is kwaad, dis figuurlik, my bloed kook nie regtig nie, dis figuurlik, so dit is konnotatief. Okay, kom ons kyk hier bietjie na 16 uitbuil. Ons kan sê, Jannie het vir Piet uitgebuil in die cricketwedstrijd, so hy gooi hom uit, hy het hom uitgebuil, of ek kan vir jou sê, jou antwoord het my uitgebuil, so dit beteken, dit is iets wat jy nie verwag het nie, so dit het jou uitgebuil, dit het jou onkant gevang, jy het nie 'n antwoord daarop nie. Dan is dit figuurlik. Goed, as ek vir jou sê, sny, kan vir jou sê, ek sny my met die mes raak, of ek het 'n sny, waar die mes my gesny het, dan is dit, 'n sny, 'n wond, is letterlik, denotatief. As ek vir jou sê, die koue sny in my lyf in, of jou woorde sny in my in, dit maak seer. Koue sny my lyf in, dit is bitterkoud. Goed, so dit is ook 'n emosie, iets wat jy voel, is figuurlik. So dit is konnotatief. Oop, soos jy sê, die deur staan oop, is letterlik is hy oop, so dit is denotatief. As ek sê oop figuurlik, gaan ek vir jou sê, byvoorbeeld, dit is 'n oope vraag, of dit beteken, die vraag is nie oop nie, hy staan nie oop nie, 'n oope vraag beteken, daar almal wonder daaroor, of as iemand vir jou sê, is 'n oop antwoord, beteken dit kan enige antwoord wees, is 'n oop antwoord. Goed, dit beteken nie, dit staan fisies oop nie, dit is figuurlik, dit is 'n emosionele gevoel. Goed, en dan kom ons kyk na die laaste een, koud. Ek kan vir jou sê, die ys is koud, so as jy daarin vat, is dit koud. Dit is figuurlik, dit is fisies koud. En dan kan ek vir jou sê, dit laat my koud. Jou antwoord laat my koud. Dit beteken figuurlik, dit maak jou nie gelukkig nie, so dit maak jou ongelukkig. As dit koud is, dit laat jou koud, so dit laat jou nie warm voel en gelukkig voel nie. Dit laat jou koud. So jy voel nie fisies koud nie, maar dit is hoe jy voel binne in jou, dit laat jou koud voel, maak jou ongelukkig. Goed, dit is konnotatief. Goed, so wat is belangrik hier wat jy moet onthou? Jy moet onthou, denotatief is figuurlik, so iets wat fisies gedoen word, letterlik, ach nie figuurlik nie, letterlik, ekskuus, is iets wat fisies gedoen word, of wat jy fisies kan sien of aanvat, waar letterlik, figuurlik is denotatief, dit is 'n emosie of 'n gevoel wat jy het, of het word in 'n vergelyking, of in 'n metafoor,
of personificatie of in een idiom voor dat figuurlijke betekenis uitgebeeld. Goed, kom eens kijken naar die volgende oefeningkie. Is die volgende sin figuurlijk of is dit letterlijk? Kom eens kijken gauw. Die eerste in die meisie heeft een blauw strik in haar. Het die meisie regtig fysisch een blauw strik in haar? Ja, so dit is letterlijk. Sy het letterlijk een blauw strik in haar haar. Goed, dan nummer 2. Hy kan maar praat tot hy blauw is. Dit betekent hy kan maar aanhou praat, gaan hy regtig blauw word? Nee, hy gaan nie regtig blauw word nie, so. Dit is iets wat men sê, dit betekent hy kan maar aanhou praat, dit pla niemand nie, of niemand luister na hom nie. Dit is figuurlik, hy gaan nie regtig blauw word nie. Goed, by nummer 3, die appel val nie ver van die boom af nie. Is dit letterlijk een appel wat naby aan die boom val? Nee, dit is een idiom, dit sê vir ons, hy aard na sy pa, of sy aard na ma, of so, jy het dieselfde eigenskappe as jou ma of jou pa, so die appel val nie ver van die boom af nie, dan is dit figuurlik. Nummer 4, hy is nie bang om in die boom te klim nie. Is hy letterlik nie bang nie, klim hy graag in die boom? Ja, so het is letterlik, letterlik. Dan nummer 5, hy trek sy nieuwe kleren aan. Hy trek sy nieuwe kleren aan. Trek hy fysisch sy kleren aan? Ja, hy trek fysisch aan of uit, so dit is letterlik, letterlik. Dan nummer 6, nou strop trek. Wat betekent dit? Dit betekent iemand krijgt zwaar. So dan is dit is ook een idiom. So dan betekent dit, hierdie een is ook figuurlijk. Daar enige idiom, figuurlijk. Ons gaan morgen een beetje meer kijken naar idiome. Goed, en dan die laatste 2. Nummer 7, die para kwaak listig bij die dam. Is dit letterlijk een padda wat kwaak? Ja, so dit is letterlik. Letterlik. En die laaste en 8, ons een padda in my keel. Is daar regtig een padda in my keel? Nee, men sê dit net as jy iets in jou keel het, as jy soos yes is, of jy het soos dus iets in jou keel dat jy snaaks praat, dan sê jy daar is een padda in my keel. Goed, dit is figuurlik. Goed, graad 12, ek hoop julle verstaan die letterlijke en figuurlijke betekenis. Dit is daarom redelijk eenvoudig. So onthou, letterlijk is iets wat regtig gebeur. Dit is denotatief. En figuurlijk is soos een gevoel of emotie, of dit met vergelijkings of metafore te doen, of jou idiome, dit is alles figuurlijk of konnotatief. Goed. Dan die volgende en die laaste gedeelte wat ons nog moet behandel, behalwe nou idiome, gaan ons die laaste story gaan ons bykie kyk na een opsomming. Hoekom kyk ons na opsomming? Dit is een van die goed wat jy kry in jou examen, as een paar goed wat belangrijk is wat jy moet kan doen, en laat jy so makkelijk as moontlik jou punte kan kry, zodat jy seker daarvan is, opsomming is 10 punte, dat jy seker is van 10 punte in jou vraagstel. Goed, in enige vraagstel is daar altijd jou opsomming, so jy gaan hom definitief moet doen. Nou kom eens kyk, wat is belangrijk, wat baie nuttige vaardigheid, wat jy dikwels in jou leven gaan gebruik. Goed, so nou gaan jy vir my sê, maar waarom gaan jy opsomming gebruik? Baie in jou werk gaan jy opsommings met maak, bijvoorbeeld as jy bezig is om te leer, enig as jy na school verder gaan leer, en jy kry jou handboeken, jy gaan jou eie opsommings met maak, so dan moet jy weet hoe om 'n opsomming te maak.
hoe besluit mens watter deel is belangrijk en watter deel is niet belangrijk nie? Goed, hoe gaan jy maak dat jy die regte goed kies om op te som? Dit help nie, jy het 'n hele handboek en jy besluit, jy skryf net die belangrike goed neer en as dit in eksamen kom, het jy verkeerde goed gekies nie. So, ons gaan bietjie kyk, hoe besluit jy wat is belangrijk en wat is nie belangrijk nie. Goed, in graad 10 mag dan nie meer as 200 woorde gebruik word in 'n tekst wat opgesom word nie, in graad 11 230 en in graad 12 nie meer as 250 nie. Die soort tekst wat vir 'n opsomming gebruik word, wissel baie en die manier waarop dit nagesien word, wissel ook. So dis hoekom dit belangrijk is dat jy die instructies moet lees. Jy moet lees wat hulle vir jou sê wat jy moet doen en waarna jy moet kyk. Die tekst kan handel oor 'n stel instructies wat jy moet nakom of 'n klomp waarskuwings of aanwysings. Een van die wenke wat werk, is dat jy die opsomming van bo tot onder en dan van onder na bo moet lees. Goed? Want jy moet uitvind wat vir jou werk, so dit is net 'n wenk. Vir party mense werk het om van onder na bo te lees en dan weer van bo na onder. Dis so dat jy aandagtig lees en jy weet waar die stuk gaan. Dit was gewoonlik meer feite of wenke of leidrade in die opsomming as waarvoor jy moet soek. Party word weggesteek tussen baie woorde en soms is daar twee in een sin gebruik. Jy moet dus baie versigtig lees. Goed, so dit is hoekom dit belangrik is dat jy verstaan wat jy lees. Jy moet nie net lees en dan aangaan nie, jy moet verstaan wat jy lees ook. Dit is baie belangrik. Goed, dan die volgende punt. Ons, die belangrikste is, jy moet precies weet waarvoor jy soek. So dit is ook, dit kom ook in by, jy moet lees wat hulle vir jou vra. Dit is gewoonlik die tweede instructie net na die vraagnommer. Goed, so kyk, kom ons kyk dan nie. So jou voorbeeld kan soos volg lyk, instructies. Lees die volgende tekst aandagtig deur. Dan hier waar hulle sê by jou tweede instructie, skryf dan 7 wenke neer oor hoe om jou tande goed te versorg. Goed, dit help nie, jy gaan skryf nie die eerste 7 goed neer nie, partymal is dit 'n stuk wat gaan oor byvoorbeeld tieners. Dan is daar klomp verskillende goed wat oor tieners genoem word. Jy moet lees wat die instructie sê, want die instructie gaan vir jou byvoorbeeld sê, hoe om makkelijk vrienden te maak. Noem die 7 wenke hoe om makkelijk vrienden te maak. Maar in die stuk gaan daar byvoorbeeld staan hoe om beter met jou ouders oor die weg te kom of hoe om jou schoolwerk te hanteer. So jy moet lees wat hulle vra en jy moet vir daai wenke gaan soek dan. Goed, so wat baie belangrik is, onthou jou instructies. Dan die volgende punt, nommer jou sinne van 1 tot 7. Jy moet lees wat daar staan. Partykeer gaan hulle vir jou sê, skryf dit in 'n paragraafvorm. Dan moet jy alles langs aan mekaar skryf. Nommer van 1 tot 7, of hulle gaan vir jou sê, doen dit puntsgewys onder mekaar, of laat 'n reël oop na elke sin. So jy moet precies lees wat hulle van jou vra. Dan gebruik slegs vol sinne, dit beteken, jy kan nie jou opsomming maak en net sekere woorde gebruik nie, jy moet 'n vol sin gebruik, jy moet nie woorde uitlos nie. Jy kan nie net sê, byvoorbeeld, as jy wil sê, skryf dan 7 wenke neer oor hoe om jou tande goed te versorg, jy kan nie net al skryf 7 wenke hoe om tande te versorg. Dit is nie 'n vol sin nie, jy los sekere woorde uit, so dan is dit nie reg nie. Laat 'n reël oop na elke sin en dan dui die getal woorde wat jy gebruik het aan die einde van die opsomming aan. Goed, wat is belangrik van 'n opsomming? 'N opsomming beteken, jy skryf die stuk korter en dit beteken jy moet jou eie woorde gebruik of jy moet die woorde bietjie verander, jy moet dit bietjie skommel. Goed, so jy hoef nou nie 'n klomp nuwe woorde te gaan uitdink nie, jy gaan net die sin vat en hom bietjie omdraai, sodat dit in jou eie woorde is. So jy gaan nie die sin precies so neerskryf nie, jy gaan hom bietjie verander. Goed, kom ons kyk. So wat het hulle gevra? Hulle het hier gevra,
Skryf 7 wenke neer oor hoe om jou tande goed te versorg. Goed, so kom ons gaan lees die stuk. Hou jou tande gesond. Onthou om jou tande altyd saggies met die regte tandeborsel te borsel. Tandvleise wat bloei kan later tot probleme lei. Gesonde tandvleis is belangrik, want dit hou jou tande in posisie. Moenie vergeet om daagliks te flos, om van die bakterieën tussen die tanden ontslaat te raak nie. Plaak kan vinnig aan die binnenkant van die tanden opbou. As jy te veel kosse en drankies inneem wat verfijnde suiker bevat, kan dit nadelig vir die tanden wees. Het jy geweet kraakvars, rou vrugte en groente soos appels, wortels en selderij kan help om jou tanden skoon te hou. As jy te veel citrusvrugte as ook koffie inneem, kan dit probleme skep, want dit verhoog ook die suikervlakke in die mond, wat tot tandbederf kan lei. Het is ook belangrijk om elke 6 maanden by jou tandarts en een mondhygiënis uit te kom. Dit sal verseker dat jou tanden in een goeie toestand en silverskoon gehou word. Om een goeie mondspoelmiddel te gebruik help baie, Colgate's nieuwe Plax Whitening keer die vorming van plaak en help ook om die tanden mooi wit te hou. Die spoelmiddel bereik plekkies wat jou tandenborsel nie kan bykom nie. Goed, so jy moet nou die 7 feite, hoe om jou tanden gezond te hou, moet jy gaan soek en dan gaan ons dit bykie verander dier die woord orde te verander. Goed, so kom ons lees net weer die stuk deur. Hou jou tanden gezond. Nummer 1, onthou om jou tanden altyd saggies met die regte tandenborsel te borsel. Tandvleise wat bloei kan later tot probleme lei. Gesonde tandvleis is belangrik, want het hou jou tanden in posisie. Moenie vergeet om daagliks te flos, om van die bakterieën tussen die ontslae te raak nie. Plaak kan vinnig aan die binnenkant van die tanden opbou. As jy te veel kosse en drankies inneem wat verfijnde suiker bevat, kan dit nadelig vir die tanden wees. Het jy geweet kraak, vars, rou vrugte en groente, soos appels, wortels en selderij, kan help om jou tanden skoon te hou. As jy te veel citrusvrugte, as ook koffie inneem, kan dit probleme skep, want dit verhoog ook die suikervlakke in die mond, wat tot tandbederf kan lei. Dis ook belangrik om elke 6 maanden by jou tandarts en een mondhygiënis uit te kom. Een mondhygiënis is iemand wat jou tanden skoon maak. Goed, seker die tanden in een goeie toestand en silver skoon gehou word. Om een goeie mondspoelmiddel te gebruik, help baie. Colgate's nieuwe Plax Whitening keer die vorming van plaak en help ook om die tanden mooi wit te hou. Die spoelmiddel bereik plekkies wat jou tandenborsel nie kan bykom nie. Goed, nou moet ons kyk wat die 7 feite is belangrik om ons tanden gezond te hou. So die eerste een, onthou om jou tanden altyd sagjies met die regte tandenborsel te borsel. So hoe kan ons nou daai sinnetjie bietjie verander? Goed, so ons kan hom verander deur die woord orde net bietjie te verander. Ons kan sê, borsel altyd saggies met die regte tandenborsel. Goed, kom ons kyk wat het hulle hierso gesê. Jy moet jou tande saggies borsel. Sien, daar's 'n paar verskillende goed wat jy kan skryf, maar dit kom daarop neer. Jy moet jou tande borsel. So jy kan sê hoe, of jy met die regte tanden borsel, borsel saggies met die regte tanden borsel, het enige iets as wat te doen het met hoe jy moet borsel. Dan as ons kyk na die tweede punt, onthou tandvleise wat bloei kan later tot probleme lei. Gesonde tandvleis is belangrik, want het hou jou tanden in posisie. Wat hulle sê net, hierso van jou, van as het jou tandvleis bloei en hoekom die tandvleis belangrik is, maar hulle vra, hoe hou jy jou tanden gezond? Jy hou jou tanden gezond deur dit elke dag te regte borsel.
Goed, dat is die eerste punt. Dan ons tweede punt. Moet niet vergeten om dagelijks te floss om van die bacteriën tussen die tanden ontslaan te raak nie. Plaak kan vinnig aan die binnenkant van die tanden opbou. Goed, so ons tweede punt gaan gaan oor floss. Nou wat moet ons daar sê? Hulle sê moet niet vergeten om dagelijks te floss nie, om van bacteriën tussen die tanden ontslaan te raak nie. En plaak kan vinnig opbou. So ons kan sê, floss dagelijks om bacteriën en plaak te verwijder. Goed, so jy kan hier sien, jy kan een opsomming maak van al twee sinne, as daar belangrike woorde is. So jy kan sê, floss dagelijks om bacteriën en plaak te verwijder. Ons kyk wat hulle gesê het, net floss dagelijks. Goed, so jy moet gaan kyk na jou aantal woorde ook. Als je dan op je einde sien, jy te veel woorde, gaan die partij van die woorde moet doodtrek. So, en dan gaan het net neerkom op, wat is die heel belangrikste, jy moet elke dag floss. Goed. Dan as ons kyk na nummer 3. As je te veel kosse en drankies inneem wat verfijnde suiker bevat, kan dit nadelig vir die tanden wees. So, dit hierdie gaan oor verfijnde suiker. Goed, so wat kan ons daar oor sê? Vermy verfijnde suiker. Of jy moet dit so min as moontlik inneem. Goed, so verminder die verfijnde suiker wat jy inneem. Kom ons kyk wat het hulle gesê. Moet nie te veel kosse en drankies inneem wat de oormaat verfijnde suiker bevat nie. Goed, so. Het kom daarop neer, jy moet minder verfijnde suiker inneem. So dan kan jy jou sin so geskryf het, sodat daai woorde net daarin is. Minder verfijnde suiker. Goed, soos jy kan sien, daar het hulle weer langer sinne gevat, so jy hoef nie te sê van kosse en drankies nie, of jy kan sê, verminder voedsel met wat baie verfijnde suiker bevat. Want jy weet, dit gaan jou tanden benadeel. Goed, dit sal dan nummer 3 wees. Dan as ons kyk na 4, het jy geweet kraakvars, rouvrugte en groente soos appels, wortels en selderij kan help om jou tanden skoon te hou. Goed, so hoe gaan ons hom verander? Ons gaan sê, appels, wortels en selderij hou tanden skoon. Appels, wortels en selderij hou tanden skoon. Goed, hulle het hom nog nie geskryf nie, kom ons kyk wat hy net hulle gevat. Goed, so hulle het 4 gelos, hoekom? Want dit sê nie vir ons hoe hou jy jou tanden gezond nie, dit sê wel vir ons hoe hou jy jou tanden skoon. Goed, so dit beteken in een van hierdie gaan daar 2 ander wees. Daar gaan 2 sinne in een van hierdie paragrafies wees wat jy gaan gebruik. So kom ons kyk. As jy te veel citrusvrugte as ook koffie inneem, kan dit probleme skep, want dit verhoog ook die suikervlakke in die mond, wat tot tandbederf kan lei. Goed, so verminder citrusvrugte as ook koffie inname. Goed, of jy kan sê, te veel citrusvrugte en koffie verhoog suikervlakke. Goed, kom ons kyk wat hulle gesê het. Vermy te veel citrusvrugte en koffie. Goed, vermy te veel citrusvrugte en koffie. Goed, dan die volgende een. Het is ook belangrijk om elke 6 maanden bij je tandarts en een mondhygiënis uit te komen. Dit zal verzekeren dat je tanden in een goede toestand en silver skoon gehou word. So, wat sê dit vir jou? Met elke 6 maande by jou tandarts en 'n mondhygiënis uitkom. So, kom elke 6 maande by jou tandarts en 'n mondhygiënis uit. Goed. Kyk, hier het hulle nou weer gesê, eet genoeg vars, rou vrugte en groente. So, dit is nou maar daai gedeelte van appels, wortels en selderij. So, hulle sê, eet gereeld vars, en rou vrugte en groente,
want het hou jou tanden skoon. So hulle sê maar net, jy moet dit gereeld eet. Goed, so ons kon ook daar gesê het, appels, wortels en selderij hou jou tanden skoon. Dit sal ook reg gewees het. Goed, as ons by 6 dan is, oor die tandarts, kom ons lees het weer een stukkie. Is ook belangrijk om elke 6 maande by jou tandarts en jou mondhygiënis uit te kom. Het sal verseker dat jou tanden in een goeie toestand en silver skoon gehou word. Goed, so om elke 6 maande moet jy tandarts toe gaan en een mondhygiënis besoek. Besoek jou tandarts en een mondhygiënis 1 tot 2 keer per jaar. Goed, so 10 dae, in plaas van elke 6 maande, sê hulle 1 tot 2 keer per jaar. Goed, en dan die laaste, en om een goeie mondspoelmiddel te gebruik, help baie. Colgate se nuwe Plex Whitening keer die vorming van plaak, en help om die tanden mooi wit te hou. Spoelmiddel bereik plekkies, wat jou tandenborsel nie kan bykom nie. So waaroor gaan hierdie sinnetjie, dit gaan oor een mondspoelmiddel, een mouthwash. So, wat gaan ons sê? Gebruik een goeie mondspoelmiddel. Gebruik een goeie mondspoelmiddel. Gebruik ook een mondspoelmiddel. Goed, so kan jy sien, jy goed hoef nie woord vir woord diezelfde te wees nie. Dit is een aanduiding, dit wys vir jou, wat er dele in jou sin is die belangrikste, en laat jy jou sin bykie moet verander, zodat dit jou eie woorde is. Goed, so jy gaan nie elke woord net so oorskryf nie, jy lees jou sinnetjie, en jy maak hom vir jouself korter, en jy verander bykie die woordorde, zodat dit een korter sin is, maar nog steeds een volsin. Goed, so jy kan sien, al staan die vloos dageliks, dis een volsin, waar ons nie woorde uitgelaat nie. Goed, so dit is nog steeds een volsin. En as jy op die einde klaar is, dan gaan tel jy jou woorde, jy kyk of het jy alles puntsgewys geskryf, jy kyk of het jy jou lijntjies oopgelos tussenin, soos hulle gesê het, en jy skryf jou veelheid woorde onderaan. Goed, graad 12, en dit is dan die opsomming. So net om gaga weer te kyk, ons het vandag gekyk na denotatief en konnotatief, denotasie en konnotasie. Denotasie was gewees, dis die letterlike betekenis van 'n woord, letterlik wat hy beteken, soos byvoorbeeld 'n kat, 'n troeteldierkat, of 'n wit brood, dis fisies die brood wat jy eet, die wit broodjie, so dit is denotasie, is letterlik wat het beteken, en dan het ons ook gekyk na konnotasie, konnotasie is die figuurlike betekenis, dit het die emotionele waarde, dit beteken, dit is wat die woorde emotioneel laat reageer, so dit is nie letterlik nie, dit is figuurlik. En dinge soos een vergelyking, een metafoor, personifikasie en ook idiome maak gebruik van konnotasie. Goed, so as jy iets lees en is een idiome, dan weet jy dit is konnotasie of figuurlik. Goed, byvoorbeeld ook, die meisie is 'n kat, sy is die regte kat nie, so dis figuurlik, en ook iets soos hy is sy juffrou se wit broodjie, hy is nie regtig 'n wit broodjie nie, hy is net sy juffrou se gunsteling, of hy doen niks verkeerd nie. Goed. Graad 12, dan is ons klaar met die opsomming, so ons is klaar met al jou skryfstukke, wat jy mee kan doen, en ons is ook amper klaar met al jou taalwerk, so al wat ons nog oor het, gaan ons dan môre bespreek die idiome. Daar is verskriklik baie idiome, so ons gaan definitief nie alles behandel nie, maar ons gaan bietjie kyk na idiome en wat dit beteken en hoe mense dit kan gebruik. Goed. Hier is die sosiale media skakels wat julle kan volg. As jy enige lesse gemis het, asseblief gaan kyk op YouTube by Africa 10 Geeks. Al die lesse is daarop gelaai, jy kan daardeur gaan ook versiening. Ons gaan vir julle bietjie meer inligting gee oor die assessering wat kom. Dit gaan basies wees soos wat ons hierdie afgelope ruk
dit behandel het, een begripstoets en taal wat toegepast gaan moet word, dalk een opsomming, dalk gaan ons deur van jou gedigte gaan wat ons bespreek het, so ek sal vir julle precies laat weet wanneer dit is en wat jy moet voorberei vir jou assessering. Goed, graad 12, julle moet een baie lekker dag verder hê en dan sien ek julle weer morgen. Tot ziens, graad 12.